Goeiemorgen gemeente, allemaal wat hier so saam met ons is vanoggend, en elke persoon wat saam met ons oor Facebook inskakel, dit is vir ons regtig 'n blessing om so saam kerk te kan wees, en is lekker om weer so saam kerk te kan wees vanoggend, waar ons allemaal saam in dieselfde gebou kan sit, ons hoef nie buiten te sit nie, ons kan net saam wees. Daar wil ons kom ons staan op, ons maak reg my naam van die Here groot te maak vanoggend. Ek wil julle uitnooi, indien julle nie nagmaal gebring het nie, Deur julle hierso voor sal julle sien, daar is bietjie nagmaal uitgesit, so indien julle nie julle eiers gebring het nie, tydens die eerste lied kan ons vorentoe kom en dit kom haal, as ook ons offerande, en ons eer ook hier die Here so met ons offerande, en ons loof en prys hom saam. Amen. Hy kom om ons te haal.
hy. Hy die dood vir ewig oorwin, hy het opgestaan. Lig jou hande na bo, sing halleluja, hier aan hom, halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hom, halleluja, ons koning kom, hy kom ons te haal. Donker wereld vrouw allemaal, wie zal die volkom leiden? Des die ruiter op die wit paard, hy kom vir jou en my. Lig jou handen na boer, halleluja, geer aan hom, halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. The King who conquered the grave,
is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Oh, He is worthy, worthy. Oh, this is amazing grace. Thank you for the cross.
Thank you for the cross. Thank you for the cross, my friend. Once again I look upon the cross where you died. I'm humbled by your mercy and I'm broken inside. Once again I thank you. Once again I pour out my life. Yes, Jesus. I'm forgiven because you are forsaken. I'm accepted, you are condemned. I'm alive and well, your spirit is within me, because you died and rose again. Come and sing a song. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Joy to honor you in all I do. I honor you. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted, you were condemned. I'm alive and well. Spirit is within me because you died and rose again. Amazing love. Amazing love. How can it be that you, my King, would die for me? Oh, Jesus. Amazing love. I know it's my joy to honor you in all I do. I honor you. Amazing love. Yeah. Amazing love. How can it be that you, my King, would die for me? Yeah. Amazing love. It's my joy to honor you in all I do. I honor you, yeah. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love. I know it's true, and it's my joy to honor you in all I do. I honor you in all I do. I honor you in all I do. I do, I honor you, Lord. I honor you in all I do. I'll honor you in all I do. I honor you. Ja, dankie, Hemelvader. Here, ek wil sommer begin om vir u baie dankie te sê dat u vir ons die kruis opgeneem het en dat u vir ons gesterf het. Dankie vir die groot werk wat u vir ons gedoen het. En vandag herdenk ons Here daai groot werk, die grootste bewys van liefde.
Help ons dan, Here, dat ons nou vanmorgen dan ons toewijding kon maak, dier om vir te sê dat ons nou vir U wil leef. En alles wat ons doen, dat ons U sal eer en U sal groot maak, dat ons vir U sal leef, Here. Dankie daarvoor, Vader. Help ons, Here, ons besef toch dat as ons vir U leef, dan beteken dit ons met ons kruis opneem en U volg, Here. Mag ons ons kruis opneem vandag en sê dat ons behoort aan U, ons leef vir U en ons eer U. Amen. Baie dankie, kom sit asseblief saam. Baie welkom aan elkeen vanoggend hier by Gees en Lewe gemeente en ook elkeen wat op Facebook ingeskakel is vir ons lewendige uitsending, vir ons 9:00 diens en dan ook op Wild Coast FM. Ons manne met het, of Wild Coast FM het vir ons die geleentheid gegee om ook nie net nou sondagse dienste nie, maar ook volgens een goeie vrijdagdienst uit te saai. En hoe wonderlik is dit nie, mag die boodskap tot seën van soveel mense wees vandag. En ons eer die Here vir sy teenwoordigheid vanoggend hier. Ons is in sy teenwoordigheid en hoe wonderlik is dit nie om in die teenwoordigheid van die Here te wees nie. Dit is so kostbaar en wonderlik. Ons het, ek glo ons het redelijk goeie spasie vir ons mense. En dis ook om ons het sommer baie stoele uitgesit dat mense gemakkelijk vanmorgen sal wees so in die teenwoordigheid van die Here. Ek wil julle graag uitnooi ook dan sommer na Sondag toe. Sondag is dan ons opstandingsdienst. En vanoggend gaan ons een bietjie gesels en bietjie reflectie hee en introspectie hee en ook bietjie kyk na die betekenis van Goeie Vrijdag. Wat beteken vandag vir ons elkeen? En ek glo alles het bekend vir ons en ons is bewust daarvan sikke tye is vanoggend so goed, want ons kan weer eens ons levens oorweeg en ons kan oorweeg dit wat die Here vir ons gedoen het en wat hy vir ons beteken in ons levens van dag tot dag. En ek wil sommer begin deur om vir julle te vra, maak julle Bybels oop of kyk op die skerms vanoggend na Lukas 23 vers 34 en die basis, en ek wil amper sê die verseëling van ons Christenskap. Ons moet besef dat hierdie naweek is ontzettend belangrijk vir ons as die kinders van die Here, as gelowig is. Dit is toch waar alles gaan. Die feit dat Jesus vir ons kom sterf het, so dat ons gered kan wees, dat ons sy kinders kan wees. Maar as een mens denk aan hierdie eerste punt wat ek graag vanmorgen wil uitlig rondom wat beteken Goeie Vrijdag vir ons, dan voel het vir my as amper die seel bring van ons geloof. Dit bring vir ons die seel, het plaas die seel op ons hele Christenskap en waar het gaan. Plaas vir ons die bevestiging en die belangrikheid dat ons hierdie punt moet verstaan as ons gesels oor dat ons vir ewig gaan lewe, dat ons aan God behoor, dat ons sy kinders is. En hierdie skrifie sê, kan saam met my lees, hy sê, en Jesus sê, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En hulle het sy klere verdeel en die lot daaroor gewerp. Ons besef toch vandag dat Goeie Vrijdag gaan oor vergifnis. Die feit dat ons sonde vergewe word, is waar het gaan. En dan leer ons hier by Jesus, hier in sy laaste oomblikke, hoe belangrijk vergifnis is. En hy sê dan, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En daar is baie mense wat sondig, en hulle besef nie eers, hulle is besig met dit nie. Daar is baie mense wat teen jou iets doen, en hulle besef het nie eers nie. In Jesus' geval, hier sien ons dat hy kom en hy word gepynig, hy word bespot, ons hoor en sien, hy word opgespieg, hy word geslaan, hy word gekastei, en toch kom Jesus en hy kom spreek uit, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dit is die hart van God. Dis ook om ek sê, dit is my amper die seel van ons hele geloof in Christus Jesus, is die feit dat daar vir ons vergifnis is. Maar hoekom sê ek dit? In Johannes 2 vers 12 lees ons, ek skryf aan julle my kinders, omdat die sondes julle vergewe is. Met ander woorde, ons allemaal benodig vergifnis. Ons allemaal benodig vergifnis. Kolossense 3 vers 13 sê, verdra mekaar en vergewe mekaar as die een tegen die ander een klag het. Soos Christus julle vergeef het, so moet julle ook doen. Vergifnis. En dan kom die skrif binne in Matteus 18 vers 34 en hy sê ons moet mekaar ter harte, ons oortredinge moet ons mekaar vergewe.
Hoekom sê ek, dis die seel van ons hele geloof? Want as ons nie mekaar vergewe nie, vergewe God ons nie. Vergeef ons skulde, soos wat ons skuldenaars vergewe. Dis die basis. Ons kan oor al die ander aspekte praat en die betekenis van Goeie Vrydag. Maar hoor vanoggend, as ons nie, dit snap dat vergifnis is die seel, dis een van die kernsleutels vir ons tot ons ewigheid, dan mis ons dit totaal en al. Die belangrikheid van vergifnis. Die skrif praat van, hy sê, julle moet mekaar 70 maal 7 vergewe, so hy praat tot en met meer as 490 keer. 490? Ja, 490 keer. Vergewe. In dieselfde mate wat ons vergifnis ontvang, dis die voorbeeld wat Jesus vir ons aan die kruis kom tentoonstel het, dat ons mekaar moet vergewe. Ek wil vir jou sê, dat ons sal nooit vrede hê, as ons mekaar nie vergewe nie. Die wonderlike ding van, om jou hart vir die Here te gee, is dat die Here kom en hy kom raak jou aan, en jy raak so bewus van hom, en jy ervaar vergifnis, van al die oortredinge, die vrede wat daarmee gepaard gaan, maar ook is die teendeel waar, as ons mekaar nie vergewe nie, gaan daar nooit werklike shalom, die vrede van God in ons lewens wees nie. So die wegspringpunt vanmôre wat ek wil beklemtoon, wat Goeie Vrydag vir my en jou beteken is, jy kan nie ompad vat om vergifnis nie. Is daar iemand wat wil saam met my stem? Jy kan nie ompad om vergifnis kry nie, jy kan nie ompad om vergifnis vat om in die ewigheid saam met God te wees nie. Amazing love, die wonderbare liefde van God wat hy aan my en jou bewys het, dis daai liefde wat God wil hê met ons en ander moet bewys. En die uitvloeisel van ware goddelike liefde is vergifnis. Dis die feit dat ek en jy vandag hier kan staan en sê, baie dankie Here dat u ons vergewe het. Maar hoe moeilik is het om te sê, dankie Here vir die vergifnis, as ons dan nou vanoggend weet dat ons mekaar nie kan vergewe nie. Hoe moeilik is het? Hoe kan ons vanmôre dit nie snap? As ons sê, Here, dankie dat u ons kon vergewe en dat ons die kinders kan word, die kinders kan wees, maar ons is nie bereid om dieselfde vergifnis te openbaar aan ander nie. Romeine 3 vers 23 sê vir ons, want allemaal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlijkheid van God. Engels praat mooi, hy sê, short of the glory of God. Luister, ek wil vanmôre vir julle sê, ons allemaal het vergifnis nodig. Daar is nie een in hierdie plek vanoggend wat die vergifnis nodig het nie. Ons allemaal het vergifnis nodig, in die eerste plek by God, in die tweede plek het ons nodig dat mense ons moet vergewe, want geen mens, geen ek of jy is sonder sonde nie. Dis ook om ons vergifnis nodig het, omdat ons weet, ons leef met een gebrokenheid, een stuk gebrokenheid hier binnen ons, waar ons teleerstel. Dit maak die genade van God so groot, dat ons weet dat terwyl ons so gereeld teleerstel, dat hy sy liefde oor ons lewens uitstort, en dat hy ons vergewe. Eerste punt wat ek vanoggend maak is, Goeie Vrydag moet by my en vir jou 'n betekenis hê, en ons moet vanmôre reflekteer daaroor, en ons moet vanmôre introspeksie doen. Hoe lyk die area van vergifnis in my en jou lewe? Is julle nog hier? En hierdie vergifnis vat my na die volgende betekenis, van Goeie Vrydag, is verlossing. Ek het vir julle gesê, dit is bekend, maar ek wil vanmôre vir jou vra, dat jy jou hart oopmaak, dat die Here net weer in sy verlossing aan jou openbaar. Dat jy vanmôre besef, waaroor gaan het, as ons vandag hier die geleentheid het, om op Goeie Vrydag met mekaar te kom. Vers 43 sê, en Jesus antwoord om, voorwaar ek sê vir jou vandag, sal jy saam met my in die paradys wees. Van die vertalings in Irak, daar is nou soveel baie vertalings, maar van die vertalings praat dat daar was 'n terrorist langs Jesus. Nou, ons onthou vroeger jare het hulle gepraat van die terrorist en die communist en die antichrist, hulle bid hulle soms so van die kant af, want ek het altyd al vertel by die kerk, van een oom wat gebrei het daar in die Kaap, daar by Grabouw, waar hy gesê, jege, ons bid vir die communist, die antichrist en die terrorist, jere, red hulle asjeblief, Here. So ek wil vir jou sê, Jesus het vanmôre, 'n paar terroriste, ek gaan nie nou na die antichrist en die communist toe gaan nie, maar hier is 'n paar terroriste,
En het is voor mij en jou wat Jezus aan die kruis gesterven het, want het kon net zowel ek en jij langs die kruis geweest het, langs Jezus. Zet maar jouw naam voor ogen daarin. En Jezus komt in hierdie oomblik, in één oomblik, maak Jezus die uitspraak, vandaag zal je samen met mij in die paradijs wees. Ons allemaal het vergifnis nodig, ons allemaal het verlossing nodig. Daar is niemand die volgt wat die verlossing nodig het, ons allemaal het verlossing nodig. En Jezus het dit kom bewerkstellig. Vanmorgen wil ik sê, dat is hoop voor ons allemaal. Romeine 10 vers 13, want elkeen wat die naam van die Here aanroep, zal gered word. Daar is die een nie, daar is die een terrorist volgende hier. Ach, jylle kan maar vir my smaal, jylle hoor, ek weet jy het die masker op, maar jy ook kan daarom so'n bietjie smaal, jylle hoor. Daar is die een terrorist vanmorgen wat niet gered kan word nie. Al wat vanochtend op hierdie wonderlijke goeie vrijdag nodig is, dat jy vir die Here sê, dink aan my. So, ek dink as hier oor kersttijd het ons al oor gepraat, die Here is so sterk in ons gemeente al oor gepraat, dat die Here weet precies waar ons is, wie ons is, wat in ons levens aangaan. Al wat ons nodig het, is hier die paar woorde om te sê, dink aan my. En Jezus kom en hy sê, vandag sê jy saam met my in die paradijs wees. Al wat ek en jy nodig het, is om hom aan te roep. Hoe dom, maar jy sê nie vir iemand anders, jy moet dom wees nie, of jy is dom, maar hoe dom kan ons wees, dat jy jou hele leven weggooi, dat jy die leven so geniet, dat jy hier die hele concept mis van, dat ek moet nie die Here aanroep, en ek sal gered wees. Hoe erg is dit, dat ons al hierdie dinge van hierdie wereld, bo dit plaas? Ek wil jou vanmorgen aanmoedig, as jy vanmorgen onzekerheid het van jou saligheid, as jy op een goeie plek volg, jy het vanmorgen recht ingeskakel op je radio, of op Facebook, want al wat nodig is, is om die Here aan te roep, en jy sal gered word. Prijs die Here daarvoor. Ons het een keuse in Deuteronomium 30 vers 19, word het so duidelijk gepraat oor seën, en hy praat oor vloek, en hy praat van leven, en hy praat van dood, en die belangrikheid daarvan is, dat ons die keuse moet maak, om vir die Here te sê, ek wil, kom verlos my, ou koorkie, en red my, kom verlos my Here, kom verlos my, ek het soveel om van verlos te word, allemaal wat my aanroep sal gered word. Het derde ding wat ek graag wil op focus vanoggend rondom die belangrikheid en die betekenis van Goeie Vrijdag, en dis 'n interessante een hier, die, want ons vind het in Johannes 19 vers 26, waar Jesus praat met die geliefde disipel. En die geliefde disipel skryf, hy sê nie ek nie, hy praat van homself van die geliefde disipel, en Johannes skryf het so, hy sê, toe Jesus sy moeder sien, en die disipel wat hy lief gehad het, by haar staan, sê vir sy moeder, vrou, daar is 'n seun, daar is u seun, daarop sê hy vir die disipel, daar is jou moeder, en van daar die uur af, het die disipel haar in sy huis geneem. Dat is baie wat een mens oor hierdie skrif kan sê, en uit kan lig. Maar wat vir my mooi is in die skrif vir oggend, is dat vir Jesus was familie belangrik. Hoe speciaal is familie nie? Hoe speciaal is in die laaste oomblikke, maak hy 'n punt daarvan om uit te lig hoe belangrik familie is. En miskien is ons ma of pa nie meer hier nie, miskien is ons broer of ons sister nie meer hier nie. Vandag wil ek jou aanmoedig, dat ons een waardering vir ons familie sal hê. My vrou sit daar agter. Vars waardering. Jou vrou sit langs jou. Miskien is jou man nie meer hier vandag nie. Miskien is jou vrou nie meer hier vandag nie. Miskien is jou kind nie meer hier vandag nie. Maar daar is nog van ons wat nog familie in ons lewens het, dat ons sal uitreik. En ek dink my ma is vanmorgen ingeskakel op Wild Coast FM. Hallo mama, ek weet nie, miskien is hy nie. En Althea se ma bly hier in Genubi. Ek wil jou aanmoedig, ek wil jou vermaan as dit moet. Gebruik die tyd met jou familie. Sê vir hulle dankie. Kom ons eer hulle, kom ons waardeer hulle, kom ons sorg vir hulle, waar ons kan en waar het in ons vermoë is. En ek wil ook dit sê, ek eer vanmore kinders wat na hulle ouers kyk. Wat 'n voorreg is dit nie?
Ouders wat nog steeds naar hulle kinders kyk ook. Dat is ook zeker nog daar. Maar luister net die ander aspek van die vers wat voor mij uitgestaan het en uitgespring het. Het julle achtergekom dat Jesus praat met sy ma en hy noem haar vrou? Dit was nogal voor mij vreemd, want dit is mama, dit is ma. Maar op daai oomblik aan die kruis het dit oor verlossing gegaan. Voor daai oomblik op die kruis het dit ook vir mama oor verlossing gegaan. Het julle al gehoor, mense, ek het groot geworden daarmee, dit was nogal scary, wat mense vir jou gesê het, hulle het gepreek hoor, en die spoeg het gespat en die zweet het geloop, en gesê, jou pa gaan jou nie helemaal kry nie, jou ma gaan jou nie helemaal kry nie, jou ouders gaan jou nie helemaal kry nie, jou kerk gaan jou nie helemaal kry nie, net Jesus gaan jou nie helemaal kry. Amen. So jy kan nie staat maak op jou ma, jy kan nie staat maak op jou pa of die kerk nie. As jy voor Jesus staan, dan word jy man, dan word jy vrou. En hy sê vir haar vrou, daar is jou seun, daar is jou dochter. Ook vir Maria was dit die grootste oomblik, saam met al die hartseer en die smart en die goed daarmee saam. Maar Jesus het nie net vir haar seun geword daar nie, hy het verlosser geword aan die kruis. My seun Jesus het verlosser geword aan die kruis. En na daai oomblik was het vir Maria ook dieselfde grootte as dat sy verlossing deur Jesus Christus. Die wet kon het nie meer vir haar doen nie. En dis hoekom Jesus gesterf het. Ons kan nie meer volgens die wet gered word nie. Dis nie moontlik nie. Maar deur Jesus Christus kan ons tot redding kom. Amen. Volgende punt wat ek wil uitlig rondom die belangrikheid van Goeie Vrydag en die betekenis van Goeie Vrydag vir my en jou, gaan oor versoening. Versoening en baie keer as die mens oor die konsep dink, dan val ons baie keer rondom dit en die beste vers om versoening uit te lig en uit te bevestig, vind ons in Matteus 27 vers 45, waar die skrif sê, en van die 6de uur, 12 uur die middag, het daar duisternis gekom oor die hele aarde, sê saam my gou duisternis, tot die 9de uur, dis 3 uur die middag, en omtrent die 9de uur het Jesus met 'n groot stem uitgeroep, Eli, Eli, lama sabachthani, dit is my God, waarom het u my verlaat? Versoening is nodig, wanneer daar verwydering is. En in hierdie middag, en ek dink julle is bewus daarvan en bekend daarmee, dat met die paasfees in die Ou Testament was daar twee offers. Die een was een offerlam, skuldofferlam, wat geslag moes geword. Die ander was een sonnebok. En noem hom 'n sonnebok in die Bybel. Skuldbok. En daardie skuldbok, sondebok, het die priesters gekom hulle hand op hom gelê en hom in die woestijn ingejaag. Verwerp. En op Goeie Vrydag, waar Jesus sterf, toe sit God die Vader die ligte af. Oor ons Here Jesus Christus. En hy neem het vir ons op dat ons is eintlik allemaal verwerp en verstote. En die sonde van die hele wêreld het op hom gekom. Dink net hoe erg is dit as dit donker word. Hoe erg is donker te nie? Hoe erg is duisternis nie? Ek weet nie van julle, maar toe ek 'n kind was, dis nou al baie beter, maar was donker te vir my moeilik gewees. Was moeilik gewees. Elke skreef die lig wat inkom, het ek hoop is meer, en duisternis het daai gevoel op jou. Luister julle, Jesus het dit alles gevat, in daai 3 ure, toe hy uitgeworpe was. Hoekom? Sodat daar nou vir ons versoening kan wees tussen ons en die Vader. En dan kom die skrif so mooi, en om het net verder te beklemtoon, kom die skrif en hy sê vir ons binne in 2 Korintiërs 5 vers 18, wat Paulus skryf, hy sê, ek gee julle dan nou die bediening van versoening. En baie keer dink ons, versoening is nou so, tussen my en Ian, of tussen my en Junior, of so. Daai versoening is belangrik, maar die boodskap wat hier uitgelig word, gaan julle mooi raak sien, is die feit dat die Here vir ons die bediening van die goeie nuus van versoening, van baie vir jou kom gee het, voor versoening, die goeie nuus van versoening kom gee het, so dat ons daai boodskap kan gaan uitdra vir die wêreld wat verlore is. Hoe donker is hierdie wêreld nie? En die Here sê, hy het ons genaal en het ons in sy wonderbare lig ingebring. Dis wat ons bediening is om mense by daardie versoening uit te bring, wat Jesus vir ons bewerk het aan die kruis.
Julle kan self vers 19 lees. Ek wil net uitlig daar in die woord van die versoening aan ons toe te vertrou. Dink dit vir 'n oomblik hoe mooi is dit. En die belangrikheid daarvan, hy sê dat ons het hierdie boodskap van versoening, het God aan my en jou toevertrou. Ek en jy moet nou ophou sit en loofers wees. Ons met hierdie goeie nuus, hierdie boodskap van versoening moet ons vat en moet ons neem. Dit is vanmôre so belangrik. Ek wil nog 'n punt uitlig, net voor ek daarby kom. Hierdie boodskap van versoening, hoe dit plaasgevind, ons weet dis deur Jesus se bloed in 1 Korintiërs 6 vers 20, ek is bly ek het dit nou nie gemis nie, vers 6 vers 20 sê dat hy het ons dier gekoop met sy bloed. Kan jy vanmôre sien, wat se waarde het jy? Toe ek hierdie skrif net weer dink, die prys vir versoening, die feit dat hy uitgewerp was, en die feit dat hy ons dier gekoop het met sy bloed, moet vir my en jou iets beteken vandag, nee. Nou die vraag wat my gees opgekom het, toe ek hierdie skrif lees, en ek dink persoonlik vir myself is dit groot vanoggend, wat se waarde sien ons in hom? Wat se waarde sien ons in hom? Dink nie die groot waarde, die waarde wat ek en jy vir hom het. En ek dink wat ek wil tuisbring is vanoggend dit, is dat ons kom so verkeer in ons lewens, en miskien is dit maar net 'n ding van ons, dat ons gemaklik raak. Maar ons besef nie altyd, wat is sy waarde, Jesus, Jesus se waarde nie. Die waarde van daai bloed, hoor julle wat ek probeer sê? So verkeer kom ons en ons maak het af. En ons praat sommer maar net. So verkeer as jy vanmôre moet eerlik wees oor jou prioriteite, dan wys dit vir my en vir jou, hoe waardevol is hy vir jou. Oké, okay. Ek dink ons moet dalk weer hierna luister, of dalk het ek dit nie goed oorgebring volgend nie. Volgende betekenis van Goeie Vrydag is sy leiding, is die feit dat hy vir ons gelei het, en hoe dat hulle binne Johannes 19, het hy daai bitter spons gedrink met die asyn, want hulle het die asyn gedrink. Hoekom sal een mens nou asyn wil drink? Ek dink daar is een type van ek weet nie of het een boerderaad is, die asyn vat met suiker of het sout, dan roer jy om vir hiccups of het suiker, nee. Dit is verskrikkelijk sleg, dit is nog suiker ook nog by. Maak om bykie soet en so meer. Ek wil vanmorgen vir julle sê, Jesus het die leiding op hom geneem. En dis ook om my in Getsemane gebid het, dat hy die beker by my verby gaan. En as soveel mooie skrif in Psalm 69 vers 21 wat sê dat en hulle het aan my gal gegee as my spys en vir my dors en hulle my asyn laat drink. Jesus het die leiding op hom geneem. En weet jy wat is my kosbaar in dit vanoggend? Is die feit dat my smart, jou hartseer, jou pyn, jou leiding is nie by hom onbekend nie. En die skrif sê vir ons, ek gaan nou nie so toe loop nie, want dan moet weer opspring. Die skrif sê vir my dat Jesus Christus is nou ons hoofpriester. En die skrif sê, en ek gaan volgende week daaroor praat, Jesus Christus staan langs die troon, langs God die Vader, as jou voorspraak. As jy vanmorgen leiding in jou lewe ervaar, en jy het hartseer en jy het smart in jou lewe, wil ek vanmorgen vir jou sê, jy het een intercessor, iemand wat vir jou voorspraak doen, wat precies weet, omdat hy gelei het, precies weet waar jy gaan volgen. En hy tree vir jou in. En die skrif sê, die Heilige Gees is ons voorbidder hierso. Maar Jesus is daar, en hy doen ons, en hy het eerstaanse ondervinding van verworpenheid. Eerstaanse ondervinding van ware leiding, en wat leiding oorgaan. Volgende punt wat ek wil bekend maak, of wat ek wil beklemtoon vanoggend, is in Johannes 19 vers 30, wat sê, en toe die asyn geneem het, sê hy, dit is volbring, en hy het sy hoof gebuig, en die gees gegee. Op daai oomblik het die hele doel, die hele plan van die redding tot vervulling gekom. En dis hoekom ek graag dit wil uitlig, dat hierdie gelofte dag gaan vir ons daaroor dat dit vir ons oorwinning in ons lewens bring. En hierdie oorwinning is tweeledig, en ek wil vir ons Sondag gaan ek praat oor wat beteken die opstanding vir ons.
Wat beteken die opstanding voor mij en voor jou? Maar vanochtend spreek Goeie Vrijdag voor mij en voor jou van oorwinning. Want die oorwinning lyk so, dit beteken, wat hy daar sê in die Grieks, is dit is ten volle betaal. En die Griekse woordje is tetelestai. Met andere woorden, dit word oor jou skuld, oor jou sonde, oor alles wat jy gedoen het, word daar geskryf, dit is volbring. Die prijs is betaald, ten volle betaald, tetelestai word daar oor geskryf. En dan in Kolossense 2 vers 14 lees ons, hier oor, en het verduidelik dit net so mooi, hy sê, en die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge ons vijandig was, uitgedelg en weggeruim het, deur dit aan die kruis vaste naal. Nou dink nou net vanmorgen aan oor jou lewe, Zak. Dink, ek wil, nee, ek praat oor my eie lewe, ek kan nie oor jou lewe praat nie. Ek weet nie hoe lyk jou boekrol nie. Ek weet nie hoe lyk jou skuldbrief nie. Ek kan net namens myself praat. En hier is bietjie klein. Toe ek voorbereid, toe kom het so my gees, en dan weet hy oudtijdse printers wat so in 'n boks lê. En loop hulle so deur. Ek weet nie, glo my, ek bereid voor, sien ek net hoe loop my boek, die printer loop en die papier kom net so uit. Ek weet nie, wat lyk jou lewe nie. Maar vanmorgen kan het jou oorwinning wees, dat die Here jou skuldbrief oor het skryf tetelestai. Miskien is jy op een plek waar jy kind van die Here is, dan moet jy vanmorgen vir die Here dankie sê. Want miskien is jou boek bietjie kleiner as myne, of so bietjie groter. Hier is nie naaste my nie. Ek prys die Here, want hy laas sondag, 2 weke terug, het ons gepraat van die boek van die lewe, dat jou naam geskryf is in die boek van die lewe, jou naam geskryf is in die boek van die lewe, maar ek weet nie hoe lyk jou lewe nie. En dan kom ek en dan maak ek so oop, en dan sien ek, kyk hoe loop hy, kyk my lewe, ok, hier is nie my sonde op nie, hoor, so jylle kan maar mooi kyk, is eintlik net ou preeknotas, jylle hoor, kyk hoe gaan my lewe, Here, kyk hoe lyk my lewe, Here, kyk hoe lyk my lewe, dan sê die skrif in ons, wil weer dit net sê, ons gaan oor praat daarvoor, dat die vijand kom, die Bybel sê, dat die Satan is die aanklaar, en hy kom staan en hy kom maak so voor God die Vader, hy kom maak so, en al wat Jesus sê is, sy naam is geskryf in die boek van die lewe, prys die Here daarvoor, maar hier gaan ons julle, ek weet nie van jou lewe nie, maar kyk vanmorgen bietjie, hoe lyk jou skuldbrief, is erg, my lewe is erg, en ek weet die Here ken my ten volle, om so'n bykie ophou, ons weet dit is nie as een stikkie nie, en wat Jesus kom, en hy skryf oor elke ding wat ons gedoen, en skryf hy, tetelestai, dit is ten volle, hy kom en hy sê, tetelestai, hy kom en hy sê, sy naam is geskryf in die boek van die lewe, dan kom die vijand, die aanklaar, en hy sê, maar kyk, onthou jy die ding, en sê, tetelestai, Dit is volbring. Dit is ten volle betaal. Nee. Geef gewoon vir my terug een van daai asseblief, Lauren, stel my een op. Tetelestai. Jy kan goggie gaan sit, anders dink jy, ek wys jou nou uit as jy aanklaar, jy slat hierdie aanklaar. Maar dan kom jy aanklaar en hy tel hom op en hy sê, maar kyk, en sê hy, tetelestai. Jesus het 'n voltydse job oor my en jou. Vry. Tetelestai. Raak nou daarom al korter julle hoor. Tetelestai. Ek so 'n bietjie kyk. Nee wat, die Here sê tetelestai. Amen. Dit is wat hy vir ons doen. En die laaste punt wat ek graag wil uitlig vir oggend. Wat beteken Goeie Vrydag vir my en vir jou vandag? En mag jy huis toe gaan? Mag jy huis toe gaan met 'n lied in jou hart? Mag jy huis toe gaan met een vars openbaring wat Goeie Vrydag vir jou beteken. En weet jy die laaste ding wat Goeie Vrydag vir my beteken, is sekuriteit, is versekering. Hoe verkeer het ek en jy nie al die lied gesing, bly jy versekering, Jesus is my. Dit is baie hoog ingesit, as ek daar verder moet sing, dan gaan ek nooit daarby uitkom nie, julle hoor. Luister wat sê die skrif, hy sê, Jesus het met 'n groot stem uitgeroep, Vader, in die hande gee ek my gees oor. Jesus, wat die Seun van God is, kom, want hy weet, dis die beste plek waar sy lewe kan gaan. Ek gee my lewe in die hande oor. Sekuriteit.
een versekering. Amen. Kan iemand dit amen sê? Kan iemand sê halleluja of prijs die Heere? Stefanus kom. Stefanus kom. En hij wordt gestenig en hij sê, Heere, ontvang my gees. Johannes 10 vers 28 sê vir my en vir jou hierdie ding. Hy sê, as ek en jy dan op een plek kom in ons levens waar ons levens oorgee vir die Heere, is het een plek van veiligheid, is het een plek van sekuriteit, is het een plek van versekering. En die skrif sê, en niemand sal jou uit my hand uittrek nie. Dis een goeie vrijdag. Kom ons maak ons oor toe. Yes Lord, yes Lord. Heere, baie dankie vir hierdie wonderlike ochend, Heere, so saam. Dankie dat ons kan feest vier. Amazing love. Zou jy pees even met die stukkie net kan sing. How can it be? How can it be? Luister julle, dink vanochtend weer aan jou waarde. Vanmorgen as ons nagmaal gaan neem, wil ek vir jou vraag dat jy sien naar die druiwesappie kyk, of jy kyk naar die broekie, dan sê jy, is vir my so waardevol. Dankie dat ek vir jy waardevol was, dat jy dier betaal het met jy bloed vir my lewe. Help my, Heere, dat ek jy sal waardig ag. Waardig ag, Heere. Dat ek met waarde na jy sal kyk. Help ons, Heere. Dankie, JP. Yes, Lord. You my king would die for. Amazing love, I know it's true. And it's my joy to honor you. Vandag ook die Heere hoor vir jou sê, terwyl almal so oortoe is, wil jy ook vandag hoor, dat indien jy vandag sou sterf, sal jy saam met my in die paradijs wees nie. Dan het jy vanmôre hierdie wonderlike oomblik, hierdie wonderlike goeie vrijdag, om vandag vir die Heere te sê, Heere, jy woord leer my, as ek die Heere aanroep, sal ek gered word. So wil jy nie vanoggend, terwyl jy oortoe is, terwyl jy sit, vanmorgen die Heere aanroep nie. En al wat jy hoef te doen is om jou hand op te steek en te sê, Heere, hierdie hand wat ek opsteek is een teken dat ek jy aanroep vir my redding, vir my verlossing, vir my vergifnis. Dankie vir elke hand wat vanmorgen opgaan. Dit is so die moeite werd, dit is so die moeite werd. Hou jou hand uit vir oomlik, almal se oë toe, dis in jou en die Heere. Ek sien net jou hand as 'n getuie. Ek sien net jou hand as 'n getuie vanoggend, waar jy vir die Heere sê, Heere, ek roep jou aan. Ek roep jy aan. Ek vra Here dat jy my sal kom vergewe. Ek vra dat jy my sal kom verlos, sodat ek jy kind kan wees, Here. En dat ons nou sal kan saam nagmaal vier met betekenis, omdat ons kan sê, Here, dat jy het ons dier gekoop. Ons sê vir die dankie daarvoor. Here, en jy sê, as jy dan kom soos vanoggend en aan ons hartse deur kom klop, en ons dan besluit, die keuse maak tussen lewe en dood, en ons maak ons hartse deur oop, sê jy sal jy inkom met ons maaltyd, dit beteken verhouding met ons sal kom hê. Ons sê vir die vanmôre, baie dankie daarvoor. Dankie daarvoor, Koning Jesus. Dankie daarvoor, Here. Thank you, Lord Jesus. Jy kan jou hand laat sak. In 'n oomblik, 30 sekondes, dink, oorweeg hierdie woord vanoggend. Miskien is daar 'n area wat jy aan moet werk. Miskien is dit 'n area wat jy net vir die Here wil dankie sê. Dankie, Here, dat jy vir my voorbidder is, dat jy vir my voorspraak maak. Dalk moet jy vir hom dankie sê vir oorwinning volgend. Dankie vir vergifnis, Here. Dankie vir ons versoening, dat ons versoen kan wees vanoggend, Here. Dankie, Jesus, dat jy vir ons die sonnebok geword het. Here, wat verwyderd was, sodat ons nooit toe verwyderd te wees van U nie.
So vir die dankie sê vir sekuriteit, vir versekering vanoggend. Bly 'n versekering. Jesus is myn. Jesus is myn. Loof die naam van die Here. Eer die naam, Koning Jesus. Amen. Kom ons kry ons nagmaal gereed. As u nog nie gekom kry het nie, is u baie welkom om vinnig vir u te kom kry. Gevra dat Althea net, ja, vir my net ook gehelp. Gemeente, kom ons kry ons nagmaal gereed. Ons sê vandag is Goeie Vrydag. Julle is welkom om vir julle te kom kry asseblief voor hier so voor aan my linkerkant. Ons gaan vir julle kans gee, daar is nog 'n bietjie tyd. Kom ons gee vir mekaar kans. Kom ons kry dit gereed. Baie baie dankie. Baie baie dankie. Kry vir julle nogmaal. Daar is nog mense wat kom haal, so asseblief, kom ons gee vir mekaar ruimte. JP, sing vir ons wat hier op jou hart sit en ons wees in hierdie atmosfeer en hierdie oomblik van oorwinning, hierdie oomblik van sekuriteit, versekering. Amen. Amen. Skud die kop so 'n bietjie. Loof die Here. Ons gaan nog nie nagmaal nou neem nie. Ek wil graag 'n skrif lees en terwyl ons daai skrif lees, dan gaan ons nagmaal net na dit. Gaan ons nagmaal neem. Weer eens baie dankie aan elkeen wat vanmôre hier saam met ons is, elkeen wat ingeskakel is op die radio. Net daar waar jy is in die huis, neem nagmaal. Of op die radio, neem vanmôre saam nagmaal en ons dank die Here vir die betekenis van Goeie Vrydag vir my en vir jou volgend. Dankie Koning Jesus. Dankie Koning Jesus. Here, ons weet hierdie is nie die tafel van 'n kerk nie. Hierdie is die tafel wat voorberei is vir gelowiges, vir hulle wat hulle harte vir U gegee het. Ons prys U daarvoor, Here. Dankie vir hierdie broodjie, is 'n teken van die liggaam wat vir ons gebreek was aan die kruis, sodat ons kan heel word. En hoe wonderlik is dit nie, hy was gebroken, sodat ons as liggaam kan heel wees. Ons is die liggaam van Christus. En dan sê die skrif sê, dat toe hy die beker lig, toe sê hy, dit is my bloed in die Nuwe Testament, testament van verlossing. Dit is nie meer 'n wet wat jou red nie, dit is nou die bloed wat jou dier koop, sodat ons aan hom kan behoort. Ek wil die skrif, ander die skrif op die skerm sit, en ek wil vanmôre dit pertinent vra, want die Here het so op my hart kom lê vanoggend. As jy vanmôre dalk siek is, as hierdie skrif vanoggend lees, kom ons vat dit vanmôre. Die skrif sê vir ons krankheid, hy het ons krankheid op hom geneem. Dis wat die skrif sê. Dis sy woord. Sy belofte. Kom ons vra hom vanmôre vir genesing. As daar vanmôre versoening nodig is, kom ons vertrou hom daarvoor. Ek wil dit graag lees en aan die einde van dit kan ons almal saam ons broodjie eet en ons druiwesap neem. Hierdie is so 'n profetiese in die kol skrifgedeelte oor wat Jesus vir ons gedoen het. Jesaja 53 vers 3 sê, hy was verag en deur mense verlaat, 'n man van smarte en bekend met krankheid. Ja, soos een vir wie 'n mens sy gelaat verberg. Hy was verag en ons het hom nie geag nie. Nogtans, het hy ons krankere op hom geneem en ons smarte, die het hy gedra. Maar ons het hom gehou vir een wat geplaag, deur God geslaan en verdruk was. Maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom. En deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons almal het gedwaal soos skape. Ons het elkeen sy eie pad geloop. Maar die Here het die ongeregtigheid van ons almal op hom laat neerkom. Sien julle daai prentjie van die sondebok? Here sê ons was daar buite, maar hy het ons ingebring. En vers 7 sê hy is mishandel, hoewel hy onderworpe was en hy het sy mond nie oopgemaak nie, soos 'n lam wat na die slagplek gelei word en soos 'n skaap wat stom is voor sy skeerders. Ja, hy het sy mond nie oopgemaak nie. In erkentenis, kom ons neem vanmôre die brood en ons neem vanmôre die druiwesap as 'n teken van sy sterwe vir my en vir jou. Oh,
saam. Dankie, Here. Yes, Lord. Yes, Lord. As jy klaar is, kom ons staan net in 'n danksegging voor die Here. Gaan ons afsluit. Op eers sê JP, moet net vir ons daai chorus van daai lied net vir ons sing. En ons gaan ons hande 'n bietjie oplig en ons gaan net die Here dankie sê vir die oorwinning wat hy vir ons bewerk het. Thank you, Jesus. Hallelujah. I'll raise my banner high. Hallelujah. Let the praises rise. You are my victory. Hallelujah. I'll raise my die woorde. Kom ons sing dit. Victory. Hallelujah. Raise my banner up. Hallelujah. Let the praises rise. You are my victory. Hallelujah. Raise my banner. Let the praises rise. Come on, sing it. Oh, hallelujah. Raise my banner high. Hallelujah. Let the praises rise. You are my victory. Hallelujah. I'll raise my banner high. Hallelujah. Hallelujah, raise my banner high. Hallelujah, let the praises rise. You are my victory. You are my victory. Oh, you are my victory, Jesus. You are my victory. Yes, Lord Jesus, you are my victory, Father. Hallelujah. Dankie, Here, vir die oorwinning. Die oorwinning. Dankie dat ons skuldbrief opgeskeer is, Here. Here, dankie dat ons aan U kan behoor, dat ons U kinders kan wees, Here. Ons bring die lof van ons harte. Here, dankie dat die lof kan let the praises rise, Here, dat die lof kan opgaan voor U, Vader. Want U verdien dit vanoggend, Here. U is waardig, Vader, om geloof en te eer te word. Dankie, Koning Jesus. Amen. En so is nie altyd het gewoonte nie, maar kom ons klap ons hande vir die Here en ons eer om vir die oorwinning. Dankie, Koning Jesus. Dankie vir betekenis van Goeie Vrydag. Ons loof en ons prys U naam, Here. Halleluja, halleluja. Loof die naam van die Here. You are worthy to be praised, worthy to be praised, worthy to be praised, Lord. Dank u, Koning Jesus. Halleluja, halleluja, halleluja. Loof die Here. Amen, amen, amen. Ons is vanmorgen
so voorreg om op een vrijdagochtend in die kerk te wees. En dan kan ons nogal meer wees as 100, prijs die Heere daarvoor. In ons gebouw kan ons seker so 260, eindelijk 290 as ons ouwens hier so sit. Daar, niemand gaan daar sit nie, maar ons kan inpak. Sondag is opstandingsdienst. En ek wil uitnoos, gaan kyk na die betekenis van die opstanding vir my en vir jou. Kom ons dat het vars word in ons harte. Mag die Heere vir die seën, dankie vir elkeen sy teenwoordigheid volgend. Ry veilig, huis toe, geniet die lang naweek. Mag het alles oor Jesus gaan. Ek sê altyd, hy paaseiers is so lekker, maar onthou, dis nie haasfeest nie, dis paasfeest. God bless julle. Amen.